En daarmee is dit vir my tyd om verder te gesels met my vriendin Elisabeth Jordaan. Lizzie, baie welkom andermal in die ateljee. Goeiemôre Estie. Lizzie, waaroor gesels ons vandag? Jy's besig om vir ons te vertel al die wonderlike dinge wat gebeur het met Andrew Murray. Sê net gou weer vir ons, waar was ons verlede keer gewees en waar gaan ons nou heen? Verlede week het ons gepraat van toe hy die laaste gedeelte van liberale teologie aangevat in die hofsaake, en hy was deels daarvan was hy Engeland toe om dit by die Britse Geheime Raad te gaan aanbied en te sê dat die siviele hof mag nie inmeng met kerksake nie. En terwyl hy daar was, is sy pa oorlede, Dominee Andrew Murray van Graaf Reinet. En Andrew Murray se vreugde dat sy pa, sy verlosser, van aangesig tot aangesig sien. En so natuurlik, dit was in Andrew Murray se lewe. Alles wat hy deurgemaak het aan sy bediening, het 'n effek gelaat op sy persoonlike lewe, sy huislike lewe en sy bedieningsfokus. So vandag wil ek bietjie verder praat oor wat nou uiteindelik gebeur het met die liberale teologie en hoe die kerk dit daai stadium oorwin het. Maar natuurlik, vandag is dit met mag en mening terug. Ja. En nou het ons nie weer 'n Andrew Murray wat kan staan nie. Daar moet ander mense wees en dit moet ook gewone mense wees wat opstaan en sê, maar ek stem nie saam hieroor nie. Die probleem is dat dit as so iets die kerk geïnfiltreer het. Dis mos alles werk so suurdeeg. Die koninkryk werk so suurdeeg, maar die bose se werk ook so suurdeeg en kom stadig in en beïnvloed alle mense. So ons moet definitief die woord ken, ons moet weet wat ons glo en dan moet ons dit openlik getuig en daaroor praat. En as daar goeters is wat ons nie meer saamstem nie, dan moet ons net sê, ek kan nie meer saamgaan nie, en dan gaan jy nie saam daarmee nie. So daar is 'n skeidslyn, 'n mens moet 'n skeidslyn trek. Maar kom ons kyk. Ekskuus, ek wil net sê, die koninkryk het nie geheime agente nie, né? Ons moet staan vir wat ons moet openlik wees oor wat ons glo. Ja, en dit is juist nou wat ek wil praat oor vanmôre. Ja. So na die hofsaake gaan hierdie liberale stryd nou aan, maar dis 'n stryd in die koerante. So die liberale teologie in Suid-Afrika of die liberalisme het sy hoogtepunt bereik in 1867, net na Andrew Murray se terugkeer uit Europa uit. Die dominee David Fore, wat die Vrye Protestantse Kerk begin het tydens Andrew Murray se afwesigheid in die Kaap aangekom. Daar was 3 koerante in die Kaap. Die Suid-Afrikaan, het Volksblad en die Volksvriend. En dit is in hierdie koerante wat die woordstryd gevoer is. So, as jy nou wil praat van, ons is nie geheime agente nie, dan moet jy weet, hierdie ding is groot. Die stryd het groot geword. So, daar was Dr. David Fore aan die een kant met liberale teologie en Andrew Murray aan die ander kant met ortodokse teologie. Ortodokse beteken net die woordgetroue, ons sal dit vandag beskryf as fundamenteel. Fundamentele geloof, dit wat staan in die Bybel. En net om weer te sê, die liberale teologie, die 3 eenheid van God verwerp, dit het Jesus se goddelikheid verwerp en dit het die persoon van die Heilige Gees bevraagteken. En saam met dit die hantering van sonde en die sommer net 'n klomp goed in die gewone normale goed wat in die Bybel staan, wat hulle begin bevraagteken het. Maar Elisabeth, dis die hele hart en wese van die geloof, wat uitgeluk is. Absoluut. So daar bly net 'n puppet oor. Ja, daar bly net rituele oor. Ja. So jy gaan kerk toe en jy hou nagmaal, maar waarop die nagmaal gebaseer is nie dat Jesus die seun van God was nie. Ja. Dis verskriklik. So nou is daar boeke uitgegee. Dominee Fore of Dr. Fore se preke handel oor hierdie onderwerpe. Die menslike rede, want dis rasionalisme. Liberale teologie
is jy moet alles rasioneel kan verklaar. Dit gaan oor die Ou Testament, die Nuwe Testament, wonderwerke wat bevraagteken word en sê dis net 'n fabel. Jesus Christus en sy goddelikheid as die seun van God, versoening en die ewige straf. Dis nou die hoofonderwerpe wat deur die liberale behandel word. Dis uitgegee in 'n boek met die naam van De Moderne Theologie. Hierdie verskyning van hierdie boek het die NG Kerk uitgedaag om te gaan ondersoek wat glo hulle werklik. Dit is die goeie ding van 'n dwaling. Dan moet ons gaan soek. Wat staan werklik in die Bybel? Ja. En dis wat elkeen van ons moet doen. Wat staan werklik daar? Jy weet, ek het 'n klomp goed in my lewe, in my eie bediening al gedoen, wat ek agtergekom het, maar dit staan nie regtig so daar nie. Sure. Jy weet, en een van die groot goed wat ek besef het, is ons doen geestelike oorlogvoering met magte en ons bind hulle. Maar hulle is klaar ontwapen. Jy weet, Jesus het hulle ontwapen. So hulle het nie die mag wat hulle gehad het voordat hy gesterf het nie. Wow. So, en as iemand ontwapen is, wat doen jy? Jy vat wat aan hom behoort, eenvoudig. Dis mos nou baie maklik. So mens kan maklik vasgevang raak in iets wat baie goed klink, maar wat nie in die Nuwe Testament in die woord staan wat gebeur het nadat Jesus gekom het nie. Ja. Die Ou Testament is ook die woord van God met baie verwysings na die Messias wat gaan kom en wat gaan gebeur as hy kom. Maar die Ou Testament was ook nog voor Jesus se sterwe en opstanding. So sekere goed in die Ou Testament, mense het nie geweet dat daar 'n opstanding uit die dood gaan gebeur, soos met Jesus byvoorbeeld nie. Daar was nog nie die belofte dat in Christus staan ons op tot nuwe lewe nie. Sure. So daar's baie goed wat in die Nuwe Testament beloof word of gepraktiseer word, veral deur die vroeë kerk, wat nog nie in die Ou Testament was nie. Is reg. En dit is hoekom ons beide geskrifte van die Bybel verklaar homself. Ja. As daar 'n profetiese woord in die Ou Testament is, dan word dit verklaar in die Nuwe Testament. En so ek dink as ons sien na hierdie woordstryd, kom ons kyk wat doen Andrew Murray. So hy preek 'n reeks oor die groot kerk, oor wat glo die kerk werklik. Hy preek ook oor hierdie onderwerpe, die menslike rede, die openbaring, die Ou Testament, die Nuwe Testament, die wonderwerke, die seun van die mens, Jesus as die seun van die mens, en Jesus as die seun van God. Die mens, die versoening, die ewige straf, die profesie, en wat is waarheid en dwaling. So Andrew Murray preek 'n reeks preke. Maar die mense laat reg op sit. Beide predikante was baie bekwam om hulle standpunte duidelik te stel. En Dr. Fore erken dat Andrew Murray se voorleggings 'n ernstige poging is om sy eie argumente te weerlê. En ek wil eintlik wou dit ek aan die einde van vandag gesê het, maar ek gaan dit nou hier sê, daar toe die stryd nou verby is daar in het Volksblad, wat die mondstuk van die liberale teologie geword het, is daar 'n reeks sketse onder die titel van sakspieeltjies, pocket mirrors, okay? Waar die draak gesteek word met ultra-ortodokse predikante. Maar die ou wat dit skryf, begin dit met hierdie woorde: ek begin die sketse van die ultra-ortodokse manne wat voorgee om wagters op die mure van Sion te wees, met dominee Andrew Murray. Maar kyk wat sê die persoon. Hy is 'n waardige leier, welsprekend, vlug van begrip en talentvol, skrander en met 'n helder oordeel. Hy sien dadelik die swakpunte van sy teestander se argument en hy weet hoe om dit te weerlê. Hy voer die vergadering met hom mee en hy uitoorlê die meeste van hulle. Hy verstaan die kuns om sy gedagtes so aantreklik te maak vir die ouderlinge en die nederige predikante in die vergadering, dat hulle dit selde waag om hom, soos sommige hom noem, Desmotenes
of Apollos te weerspreek. Dit sou heiligskennis wees om 'n stem teen die hoogeerwaarde Actuaris te verhef. Daar is geen lid van die vergadering van die synode bedoelende wat meer invloed het as Andrew Murray nie, en daar is niemand onder die konservatiewes wat sy invloed beter verdien het nie. Hy is konsekwent, en konsekwensie vereis altyd respek. My Later jare toe vind hulle uit dis Dr. Fore wat al hierdie goed geskryf het in die sakspeeltjie. So dit was sy opinie oor Andrew Murray, van hierdie man weet wat hy praat. Ja. En in spite daarvan het hy nie gedraai nie, het hy nie wegterug gedraai nie, Dr. Fore nie. Het hy steeds Murray geopeneer? Ja, En wat hy glo? en hy het steeds voortgegaan met sy vrye protestantse kerk wat hy gestig het daar in die Kaap. Andrew Murray se posisie was wat ons vandag sou noem die algemene apologie van die kerk, die 19de eeu. Hoe verdedig ek my geloof? En hy sê hy was baie dankverskuldig aan die werke van 'n professor Luthard van Europa. En terwille van die mense wat nie Hollands verstaan het nie, het Andrew Murray ook 'n preek gedoen, 'n reeks gedoen in Engels. My aarde. En die koerant, The Advertiser en The Mail, beskryf dit as skerpsinnige gedagtes, wetenskaplike hantering in diep filosofiese wese, as ook welsprekend in uitdrukking. So Andrew Murray se Hollandse preke word uitgegee in 'n boek, het moderne ongeloof. En die Engelse preek verskyn as A Lecture on Modern Theology. Nou, albei hierdie boeke is beskikbaar en kan afgelaai word as 'n PDF as mense sou belangstel. Ek dink dit is baie goed om dit te lees. Ja. Dit is in een boek vervat met een bladsy is Engels en die ander bladsy is Nederlands. Sien weer daai titel? Die titel is ek gaan vir jou die webwerf gee. Dis 'n lang webwerf, maar mens kan dit soek onder Dr. Andrew Murray's Lecture on Modern Theology, die Zuiddam. So dis 'n lang webwerf wat hier beskikbaar is. Ek gaan dit probeer lees. Okay. Dit is www.yumpu.com. Sorry, Y-U-M-P? .com/NL staan vir Nederland, /document, soos in Engels gespel, /read 1395292 en dan /Dr. Andrew Murray's Lecture on Modern Theology, die Zuiddam. Ek dink ons moet dit op die pot gooi. Ja. Moet ons dit plaas? Goed. Ek sal vra dat hulle dit vir ons doen, want ek dink mense kan maklik hier iets verkeerd afskryf. Ja. Goed. Baie dankie. So in hierdie selfde tyd tree die ander dominee Dr. Fore, Abraham Fore, wat die hoofleraar van die Grote Kerk was, tree af en nou wil 527 gemeentelede 'n liberale dominee beroep. En dit word baie ernstig teengestaan en uiteindelik na 'n groot gesprekke, herhaaldelike vergaderinge beroep hulle 'n dominee Stegman, Andrew Murray se neef. So, dis nou baie interessant dat die Here begin om mense te plaas in die plekke waar hierdie ek sou sê waar hierdie liberale teoloë insette gemaak het in die kerk in die Kaap in daardie tyd. So, en nou as gevolg van die stigting van hierdie vrye protestantse kerk verlaat groot dele van gemeentes die kerk en gaan oor na die vrye protestantse kerk toe. En oudergewoonte moet, as iemand uit die kerk uitgaan, moet name van die kansel afgelees word, dat hulle die kerk verlaat. O my aarde. En Andrew Murray preek uit 1 Johannes 2 vers 18 tot 23, waar Johannes sê,
Daar was mense wat van ons uitgegaan het, maar hulle was nie van ons. En hy betree die feit dat lidmate van die kerk wat vir 50 jaar lank vir Jesus Christus as die seun van God erken en aanbid het, hom nou verloon. Wow. En hy wys daarop dat die doel van vals profete is om mense van God afvallig te maak en mense word beïnvloed deur familie en vriende om 'n dwaallering aan te hang. En dan ondermyn dit hulle geloof in die een ware God. En weet jy, Elizabeth, ek is jammer om te sê, maar dit gebeur steeds. Dit gebeur steeds Dit vandag. gebeur steeds vandag. Ja. Maar ek is baie lus om net eers gou 'n bietjie musiek te maak, dat ons kan oorweeg oor al die geweldige goed wat jy vir ons vertel. Jean Marais, en hy sing vir ons, ek kyk na u. Weet jy, is dit nou nie presies die plek om te sê, kom ons roep mekaar op om te kyk na Christus, wat die enigste lewende seun van God is. En jy luister na Delf Steeds Dieper, 'n program van Radio Kansel. Ek is Estie Geldenhuys, saam met my in die ateljee Elizabeth Jordaan, wat gesels oor die wonder van die intense pad wat Andrew Murray in Suid-Afrika gestap het, maar voor ons verder praat daaroor. Hier's verskillende mense wat my op WhatsApp hier voor my vra, kan ek asseblief net gou weer die besonderhede gee van die Loftus geleentheid. Nou is jy gereed, kry daar iets reg om te skryf terwyl ek hier praat. 12 Oktober sal dit geskied. By Loftus, 15 uur in die middag, en dit staan onder die titel The Return. The Return. Daarom kan jy gaan op die webwerf van thereturn.co.za. thereturn.co.za, al die inligting is daar, en jy kan ook daar jou sitplek bespreek. Ek kan nie wag om dit te doen nie. So kom ons sien mekaar daardie dag. Ek wil, as ek net daaraan dink, dan wil ek net chok, want ek dink, ek dink ons is in vir 'n surprise. Ag asseblief, kom ons versprei die woord en mag die mense uiteindelik op die veld ook sommer sit, omdat daar nie genoeg stoele is nie. thereturn.co.za, 12 Oktober, klim dadelik op die internet en kry jou kaartjie. Daarmee dan terug na Elizabeth. Elizabeth, wonderlik om te weet dat daar 'n man was van staal in die naam van Andrew Murray, wat eenvoudig gestaan het en niemand kon hom omstoot of buig nie, né? Hy was eintlik 'n baie nederige man en baie toeganklik, het mense gesê. Maar hy het op die waarheid gestaan. Ja. Hy het die waarheid geken en daarop gestaan. So ons sluit nou hierdie stukkie af oor die liberale teologie. Uiteindelik in 1871 kom dit nou tot 'n einde. Wow. Maar nou wil ek bietjie praat oor Andrew Murray se gesinslewe in daai tyd. So hulle huis was in Kloofweg met 'n pragtige uitsig oor Tafelbaai en aangrensend aan die oostelike helling van Leeukop. Elke Sondagmiddag het die gesin in die oop veld gaan stap en dan het Andrew Murray sy kinders uitgevra oor wat het hulle in die Sondag-erediens geleer in die Sondagskool. En hy het hulle vermaak met verhale oor die heldedade van sendelinge. Mevrou Murray het die krokie spel ingevoer in Suid-Afrika. Kan jy glo? En selfs haar naaimasjien was die eerste van sy soort wat Suid-Afrika gesien het. So sy was nie sommer net 'n meisie wat wat daar ver in die huis in die kombuis gesit het nie. Sy was 'n vrou in haar eie reg. Innoverend. Voordat die tyd van die Murrays in Kaapstad verby is in 1871, het hulle kroos aangegroei tot 8 kinders. Wow. 5 dogters en 3 seuns. En behalwe hulle eie kinders, het die Murrays nog ander kinders by hulle ook in hulle huis ingeneem. Ons het 'n vorige keer gepraat van 'n jong seun met die naam van Hermanus Bosman, wat van Potchefstroom afgekom het, wat gekom het om homself te kwalifiseer as leraar. So hy het kom bly by Andrew Murray, asook 'n Willem Joubert, wat later 'n predikant was in Uniondale en in die Parel, en Dominee Murray se jonger sussie Ellie, en haar naam is eintlik Helen, het vir 18 maande by hulle kom bly hulle studies te voltooi. En nog 'n ander tydelike gas was Frederik Colby. Hy was die seun van 'n Rynse sendeling
En later jare het hy by die Romeinse kerk in Kaapstad oorgeneem as predikant. So dit is vir my baie interessant, die mense wat by Andrew Murray hulle in die huis was. Nou moet jy weet, ek is 'n prentjiesmens, nou wonder ek, aan die een kant hoe groot was die kamers in die huis, en aan die ander kant hoeveel kamers was daar? Ek dink nie elke kind het hulle eie kamer gehad nie. Nee, ek kan nie vir my voorstel nie. Ja. So die gemeente van die Grote Kerk was groot. Hulle het ten minste 3000 lidmate gehad en 5000 as daar besoekers is wat same, so hulle moes 'n tweede kerk gebou hê wat hulle toe nou gebou het in Breestraat in die Kaap. Die Grote Kerk kon net 3000 mense sit. Maar Andrew Murray, behalwe sy kerkwerk, behalwe sy hofsaakgevegte, behalwe die boeke wat hy geskryf het hy begin besef dat daar moet iets gedoen word aan die minder bevoorregtes wat in die stad woonagtig is. En daar was reeds skole, die skole in die Kaap het plek gehad vir 1800 kinders, eintlik te min. Maar Andrew Murray het die besondere gawe besit om mense te inspireer vir 'n werk. En hy het Dr. Guthrie aangehaal van Edinburgh in Skotland, wat gewerk het in die slums in die agterbuurt is. En die Dominee Guthrie het gesê, of Dr. Guthrie het gesê, om 'n drankwinkel oop te maak was die maklikste ding, want mense se lus vir drank trek hulle na so 'n drankwinkel toe. Maar 'n kerk werk nie so nie. Mense gaan nie uit hulle eie na 'n kerk toe nie. So jy kan 'n kerk oopmaak, mense word nie gelok na die kerk toe uit hulle eie nie. Die aanbidding van Jesus, die godsdiens, moet uit die kerk uitgeneem word na die mense buite in die strate. En om dit doeltreffend te doen, moet jy 'n sendeling daar hê of 'n evangelis, maar ook 'n hele bende gelowige manne en vroue, om soveel huisgesinne as wat hulle in 'n week kan besoek, elkeen te neem. Wow. So daar was nie daar was nie genoeg skole en kerke wat jy kan bou vir armes nie. Daar moet liefdevolle Christelike arbeiders wees. So dit was Andrew Murray se ding wat hy begin het. En veral het hy gefokus op die geestelike welsyn van die jeug. Ja. En met ander woorde, hy het byt gekyk en hy het die gawe gehad om raak te sien waar die beste saad sal ontkiem amper, nee. Ja, toe stig hy 'n genootskap. Daar was 'n genootskap van onderlinge verbetering in die Kaap. Dis mense wat op Groentemarkplein bymekaar gekom het en openbare vraagstukke gedebatteer het. Andrew Murray word toe die president van hierdie genootskap, maar hy sê ons het iets spesifieks vir jong mense nodig. En hy stig die jongelinge Christelike genootskap, die Young Men's Christian Association, YMCA. Okay. Stig hy. Hy word die eerste president daarvan en 2 jaar later smelt die twee genootskappe saam. Okay. En Andrew Murray het met hierdie YMCA 'n lang verbintenis gehad. Soveel so word bewys dat hulle hom 2 keer as president verkies het. En Andrew Murray belê in die jong mense van die stad, veral in die agtergeblewe woonbuurte. So vir my was Andrew Murray se invloed was aan die een kant in hierdie baie intense goed wat gewone mense nou nie sou betrokke raak nie, en aan die ander kant nooi hy gewone lidmate en sê word deel van die geestelike bearbeiding van ons stad. Wow. So net soos hy in Bloemfontein het hy die Grey College skool gestig, en net so stig hy nou hier in Kaapstad 'n plek wat hy met die jong mense kan werk. So. En intussen tyd ontwikkel daar iets anderster. Andrew Murray het toe hy in Europa was, het hy 2 goed gesien wat hom ernstig begin ontstel het. Die een was die toename van ritualisme in die Engelse kerk. Anglikaanse kerk sou ons dit noem. Veral in Engeland wat terugleun
na die Romeinse kerk toe. Maar die ander ding wat vir hom baie goed was, wat hy nie ontsteld oor was en wat hom verbly het, was dit liberalisme in Holland was ook besig om te taan. So hy was baie bly daarvan. So, maar in Suid-Afrika, terwyl in daai tyd, nader die Anglikaanse kerk, die NG Kerk, en praat oor kerklike eenheid, en of hulle kan verenig word in een kerk. Die probleem is, daar was 'n verskil tussen die Anglikaanse kerk en die NG Kerk. Die Anglikaanse kerk het 'n biskopstelsel, waar biskoppe aangestel word oor 'n groep gemeentes met hulle predikante en leraars onder hulle, en die biskop se woord is wet. Die NG Kerk het 'n gesaam sê dat alle predikante, leraars, herders en ouderlinge het almal dieselfde seggenskap in die kerk. Daar is nie 'n biskop wat oor hulle beheer uitoefen nie. Dis nou min of meer my klein ingeligte opsomming wat ek daaroor wou hê. So hulle het nou begin praat en die Anglikaanse kerk wou nie afsien van hulle kerkorde en hulle gebedeboek nie. Die NG Kerk het gesê, maar ons wil nie afsien van ons kerkorde nie. En biskoppe is nie van hoër eer en waardigheid as enige iemand anders nie. Net so is 'n dominee nie van hoër eer en waardigheid as 'n lidmaat wat Jesus volg nie. Dit was die stelling van die gereformeerde kerke. En Andrew Murray, hulle het 'n groepie gemaak om te sê, kom ons bespreek dit, en toe sê hulle is bevrees dat die Anglikaanse kerk wil eintlik al die gereformeerde kerke onder hulle intrek. En so het die eerste gesprekke oor eenheid in die Kaap nou nie suksesvol uitgedraai nie. Andrew Murray se die verskille was net te diep, nee. Ja, nie Andrew Murray nie, die kerk, die synode, die NG Kerk se voorstel was, kom ons bid saam met mekaar met geleenthede. Kom ons ruil kansels uit. En die Anglikaanse kerk het gesê nee, hulle kan nie gewone predikante op hulle kansels toelaat nie. So hier was allerhande klein goetertjies wat ingewerk het in die struktuur. En so ek wil net sê dat Andrew Murray in hierdie tyd skryf hy 'n paar boeke wat nie te doen het met hierdie ongeloof nie. Hy skryf 'n boekie wat later verskyn het, Wees my genadig. Dis 'n hele reeks oor Psalm 51. Sure. En hy begin baie diep groei in sy eie menswees. En in hierdie tyd, in 1871 ontvang hy 'n beroep van Wellington. En hy besluit dat hierdie kerklike stelsel en hierdie werk wat hy moes doen die afgelope 10 jaar, het hom vreeslik vermoeid gemaak, en dat hy vreeslik graag in een gemeente sou wou staan waar hy die predikant is, wat hy sistematies hierdie gemeente in 'n dieper wandel met Christus kan invat. Wow. So hy neem die beroep Wellington toe aan in 1871. Soos 'n herder sy skape. Ag, dis kosbaar. Dis kosbaar. Hierdie boek, Wees my genadig, is hy ook vervat in daardie reeks van die versamelde werke? Ja. Ag, dan het ek hom gelukkig. Ek moet bely ek het hom nog nooit gelees nie. Ek gaan hom nou soek. Elizabeth, dit is waarvoor ons ongelukkig vandag tyd het, maar volgende week gaan jy vir ons verder verdiep in wat toe nou met Andrew Murray gebeur het in Wellington. Baie dankie. Ek sien dat jy geweldig baie voorbereiding insit en ek waardeer dit. Dankie dat jy met ons kom deel. Ek weet net dat as ons luister en as ons onsself probeer indink in dit wat Murray bereik het, moet dit ons inspireer. Want mens kan nie daarna luister en koud staan nie, né? Absoluut. Nee, ek is so geïnspireer as ek net lees wat hy gesê het en ek wil alles gaan lees en sy raad volg. Ja. Want sy lewe het bewys dat hy by God uitgekom het en dat hy die lig geleef het, né? Absoluut. Ja, absoluut. Ja. Baie dankie.
Ek sien uit na volgende week. As jy met ons verder gesels. Maar nou gaan ons eers musiek maak hier in Delft steeds dieper.